Ella Eenhoring. Jy luister na Klets in Afrikaans. In die magiese woud van Fantasia, waar die bome met kristalle blink en die riviere met reënboë vloei, het 'n pragtige eenhoring met die naam Ella gewoon. Ella was bekend vir haar glinsterende wit pels en haar helde goue horing wat in die sonlig geskyn het. Sy was vriendelik en vol energie. Maar daar was een ding wat Ella nie goed kon doen nie. Wag. Elke dag het Ella saam met haar vriende gespeel. Die speelse voetjies, die vrolike kabouters en die wyse ou uile. Maar Ella het altyd ongeduldig geraak wanneer dinge nie vinnig genoeg gebeur het nie. Sy wou hê dat die blomme dadelik moes oopgaan, dat die reënboë onmiddellik moes verskyn en dat die sterre vinniger moes begin skitter. Eendag het Ella besluit om 'n nuwe avontuur aan te pak. Sy het gehoor van 'n legendariese blom, die goue lotus, wat net een keer elke 100 jaar blom. Hierdie blom het magiese eienskappe gehad en kon enige wens vervul. Ella het besluit dat sy hierdie blom moes vind. Sy het haar reis begin met groot opgewondenheid. Maar gou het sy besef dat die pad na die goue lotus vol uitdagings was. Sy moes deur digte woude, oor hoë berge en deur diep valleie reis. Elke keer as sy moeg of gefrustreerd geraak het, het sy gedink aan die magiese blom en haar wens. Op 'n dag, na weke van reis, het Ella uiteindelik die plek bereik waar die goue lotus sou blom. Maar daar was 'n probleem. Die blom was nog nie oop nie. Ella het ongeduldig begin rondloop en gewens dat die blom vinniger sou oopgaan. Sy het probeer om die blomblare met haar horing oop te maak, maar niks het gewerk nie. Net toe sy moed opgee, het 'n wyse ou skilpad met die naam Tortou verskyn. Tortou het vir Ella gesê: "Geduld, jong eekoring. Die mooiste dinge in die lewe kom na die wat kan wag. Die goue lotus sal blom wanneer die tyd reg is." Ella het diep asem gehaal en besluit om na Tortou se raad te luister. Sy het langs die blom gaan sit en begin om die skoonheid van die woud rondom haar te waardeer. Sy het die sagte fluistering van die wind in die bome gehoor, die vrolike gesang van die voëls en die rustige vloei van die rivier. Sy het besef dat daar soveel wonderlike dinge was om te geniet, terwyl sy gewag het. Dae het verbygegaan en Ella het geleer om geduldig te wees. Sy het besef dat wag nie net oor tyd gaan nie, maar oor die waardering van die oomblikke wat ons het. En toe, op 'n pragtige oggend, het die goue lotus begin oopgaan. Die blom het in al sy glorie geblom en Ella se hart was gevul met vreugde. Met die goue lotus voor haar het Ella haar wens gemaak. Maar toe sy haar oë oopmaak, het sy besef dat sy niks anders wou hê nie. Sy het reeds die grootste geskenk ontvang. Die les van geduld en die skoonheid van die oomblik. Ella het teruggekeer na haar vriende in Fantasia met 'n nuwe waardering vir die wêreld om haar. Sy het geleer dat die beste dinge in die lewe soms kom na die wat kan wag en dat geduld 'n waardevolle deug is wat ons help om die ware skoonheid van die lewe te sien. En so het Ella die eenhoring wat eens ongeduldig was, die wysste en gelukkigste eenhoring in die hele woud geword.